Hierdie vraag handel oor ons arbeidsmarkmodel en die vraag wat moet beantwoord word, wat is die invloed van 'n daling in die werkloosheidskoers op die geteikende reële loon, die nominale loon en die prys vasgestelde reële loon, ook wat mens noem die bekostigbare reële loon. So kom ons kyk dan wat gebeur in die model as werkloosheid daal. So kom ons veronderstel, die ekonomie is by die vlak van natuurlike werkloosheid en daar's 'n daling in die werkloosheid na werkloosheid 1. Nou, die eerste impak is hier, is dat die arbeid dring nou aan op 'n hoër reële bedingende loon. En die rede is dat hulle bedingingsposisie verhoog, met ander woorde hulle teiken nou 'n hoër reële loon as voorheen. Hulle dan ook nou hulle magsposisie laat hulle toe om dit te doen. Die manier wat hulle hierdie reële loon probeer bereik, is deur middel van nominale loononderhandelinge. So 'n daling in werkloosheid impliseer dan daar gaan 'n stygings wees in die nominale loone in die ekonomie. So met ander woorde, as u afneem dis werkloosheid, dan neem nominale loonhuise in die ekonomie toe. Wat gebeur met die prysvaststellingsloon? Dit is die bekostigbare loon in die ekonomie. Wel, ongeag van die werkloosheid bly die bekostigbare reële loon dieselfde. Want so, want hy is gedefinieer nie as 'n funksie van die werkloosheid. Met ander woorde, werkloosheid het geen invloed op die bekostigbare reële loon. Dit is natuurlik 'n interessante ding is dat terwyl arbeid probeer om hierdie reële loon te kry, op die einde is die uitkoms natuurlik hulle kry slegs die bekostigbare reële loon.